Hou die inhaleerder vertikaal, maak die deksel oop en skud dan 3-4 keer. Asem volledig uit deur jou mond. Gebruik jou lippe om die spuit styf vas te hou en lig jou kop effens op. Diep asem terwyl jy die inhaleerder 1 keer druk. Hou jou asem vir 10 sekondes op en asem dan stadig uit. In geval van weerbespuiting, die eerste bespuiting moet minstens 2 sekondes duur voordat weer begin word. Skud 3-4 keer voordat medisyne weer gebruik word. Die dwelm kom met jou asem in jou keel. Om skoon te maak, gebruik 'n droë sneestoekie om die mond van die spuit te vee. Steroïdmedikasie om jou mond uit te spoel gorrel elke keer na spuit.